Ek is Anja Lottering in Laerskool Danie Malan in graad 6. Voorsitter, dis 5:30 voormiddag. My alarm skree harder as tant Koek se hoenderhaan. Dan tref dit my. Dis 'n nuwe dag en ek moet besluit is dit. Goeiemôre liewe ouers of liewe ouers, is dit môre? My oupa kla gereeld. Julle is moeg gebore en sal vaak doodgaan. Maar laat ons eerlik wees. Oggende en tieners meng soos tandepasta en lemoensap. Dit wil nie vat nie. Laat na huiswerk, buitemuursaktiwiteite en te min slaap voeter ons op. Lelik ook. Tog verwag die skoolstelsel dat ons vroeg opdaag en skitter soos helder oggendsterretjies. Nee? Dames en here, navorsing bevestig dit. Tieners smeek daarvoor, ouers grom. Daarom moet ek julle oortuig. Dis tyd dat tieners teen die skoolklok rebelleer. Ek gaan 'n beter ruster aan julle voorhou en my punt in 3 predes bewys. Eerstens, skole wat later begin, kry beter akademiese prestasies. Tweedens, voldoende slaap verbeter tieners se gesondheid en welstand. Derdens, genoeg slaap maak tieners veiliger. Die eerste prede begin en bewys. Later begintye verbeter prestasie. So, vaak gebore? Dalk. Maar vaker skool toe? Beslis. Ons rapporte bevestig dit. Volgens professor Wendy Troxel, 'n psigiater en slaapwetenskaplike, aktiveer tieners se breine eers na 11 uur saans slaaphormone. In die 2024 uitgawe van haar boek Sleepless in Seattle, vra sy: hoe kan ons verwag dat tieners beter presteer as hulle biologiese ritme met skooltye bots? Haar statistieke spreek vanself. Waar skole 9 voormiddag begin het graadgemiddeldes met 15% gestyg, veral in wiskunde. Dis waar, kyk na my, Anja Lottering. Toe ek onlangs net 'n uur later kon slaap, het selfs wiskunde skielik makliker geraak. Dis beslis nie omdat ek slimmer geword het nie, maar omdat my brein uiteindelik uitgeslaap skool toe kon kom. Dit bewys, later begintye verbeter prestasie. Dis prede 2 en ek bewys, slaap beskerm tieners se gesondheid. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie ly 80% van tieners aan 'n slaaptekort. Dis die enigste ding waarom meeste van ons deze onderskeiding kry. Maar ongelukkig veroorsaak dit 'n klompie ander marakas, soos oorgewig, hartprobleme en 'n swak immuunstelsel. Dr. Amy Morin, 'n psigoterapeut, het met navorsing ingegryp. In haar blog 7 Dangers for Sleep-Deprived Teens, 5 Februarie 2023, stem sy saam. Sy het bewys dat tieners wat genoeg slaap kry, meer gebalanseerde sirkadiese ritmes het. Dit beteken hul metabolisme en selherstel word bevorder. En dan vir ouers, hoekom ons Monster koeldrank wil drink? As skole nie later kan begin nie, is die keuse 'n geblikte Monster of 'n tienermonster in die huis. Dis julle besluit. My tweede argument staan vas. Slaap beskerm tieners se gesondheid. Die psigiater Dr. Gideon Dunster het bevind dat tieners wat slegs 6 uur slaap dieselfde reaksietyd as 'n dronk motorbestuurder het. Sy artikel, Should Teenagers Start School at 11? Op PUSM.com bewys verder op 9 Januarie 2024. Hy sê, in skole wat later begin, daal tieners se fiets en motorongelukke baie. Hoekom? Wel, beter slaap beteken beter besluite met minder kansvatters en minder gevaar. En terloops, as ek na ons paaie kyk, moet sekersak ook later oopmaak. Hulle 60-60 bestuurders kort duidelik ook 'n slaapie. My punt is, ouers, dink asseblief 2 keer voordat jy 'n halfslapende tiener op 'n fiets, motorfiets of in 'n motor laat ry. Dit kan seer wees.
My derde argument is bewys. Genoeg slaap maak tieners veiliger. Voorsitter, die huistoegangklok het gelei. Ons het saam gesien, die huidige skoolroosters druk arm met tieners se natuurlike biologie wat ons punte, gesondheid en veiligheid kos. Daarom moet ons terugtrek en teen die skoolklok rebelleer. Ek het dit bewys met sterker akademiese prestasies, gesonder, gelukkiger tieners en meer veiligheid vir almal. Oupa is net halfreg. Ons is moeg gebore, maar ons hoef nie vaak dood te gaan omdat die skoolklok ons boelie nie. Dis 8:30 voormiddag. My alarm skree harder as tant Koek se hoenderhaan. Ek strek my arms en ek lag. Dankie vir die ekstra 3 ure deur die nag. Vir hierdie dag kan ek nie wag.